Kleinfontein is 'n Afrikaner kultuurdorp in die ooste kant van die Tshwane Metro. Kleinfontein het voorheen gelê onder die jurisdiksie van die Bronkhorstspruit munisipaliteit wat destyds bekend was as Kungwini. Na die samesmelting van hierdie munisipaliteite het hulle deel van die Tshwane munisipaliteit geraak en in hierdie opvolging van stelsels het die proses om Kleinfontein se formalisering as 'n gestigte dorp met woonhuise nooit afgehandel geraak nie. Nou dit het 'n probleem geraak, dit het gelei tot litigasie, dit het gelei tot ontevredenheid en die mense van Kleinfontein het moedig gestry om binne die raamwerk van die wet die registrasieprosesse af te handel sodat hierdie gemeenskap 'n erkende, geregistreerde dorpsgebied kan wees. Hierdie stryd van Kleinfontein duur al meer as 20 jaar. Ten spyte van die feit dat Kleinfontein lank en met groot moeite sukkel om die formalisering as 'n dorp afgehandel te kry, is hier 'n groot aantal informele, onwettige nedersettings rondom Pretoria en in Pretoria wat net eenvoudig so gelaat is. Nou die goed het gelei tot spanning, dit het gelei tot krisisse, dit het gelei tot litigasie en die hoogtepunt was dat Kleinfontein verlede week op die 4de Augustus 'n hofbevel verkry het. Die hofbevel is verkry nadat daar 'n skikking tussen die Tshwane Metro en Kleinfontein bereik is en hierdie skikking is 'n bevel van die hof gemaak. Die skikking is al gedeeltelik geïmplementeer en 'n nuwe dorpsstigtingsaansoek word binnekort ingedien by die Tshwane Metro Raad. Om een of ander duistere rede is die ANC en sy mees omstrede, mees korrupte amptdraer binne hierdie stad, die onderburgemeester Eugene Modise, nie tevrede nie. Eugene Modise het in opstand gekom teen die skikking wat 'n bevel van die hof gemaak is. Hy dring daarop aan dat die stadsraad 'n tersydestellingsaansoek bring om die bevel tersyde te stel. En gister op 13 Augustus het hier 'n hele kontingent raadsamptenare in 10 stadsraadsbakkies opgedaag om al wat 'n inspeksie is te kom uitvoer uit die bloute uit. Dis gruwelike intimidasie. Dit is onaanvaarbaar en dit kan nie so voortgaan nie. Kleinfontein het nog altyd vyande gehad. In Mei 2013 het 'n afvaardiging van die DA Jeug 'n opmars na Kleinfontein gehou en gesê ons kan nie 'n kultuurgemeenskap hier toelaat nie. Verlede jaar het die EFF hierheen opgedaag, die plek bemors, die plek vuil gemors en geëis vir die afbreek van Kleinfontein. Maar Kleinfontein is hier om te bly. Kleinfontein sal hier bly as 'n Afrikaner nedersetting binne 'n stad wat bestaan uit 'n verskeidenheid van diverse gemeenskappe. Hier is plek vir elke gemeenskap in die Tshwane Metro Raad en jy kan seker maak dat dit so gebeur deur die VF+ te ondersteun in die verkiesing van 4 November. In die verkiesing van 4 November moet ons seker maak dat die korrupte ANC uitgestem word en vervang word met 'n koalisie van minderhede wat erkenning kan gee aan die verskeidenheid van ons land, aan die verskeidenheid van ons gemeenskappe en kan seker maak dat elkeen veilig kan bly. Moenie dat die ANC se planne met minderhede en plekke soos Kleinfontein slaag nie. Ons moet hulle stop.